op die boot en of jy net hak of jy skeer, dan verloor jy mis natuurlik dat hele vis in die net is uit mekaar uit, en dan moet jy kom net werk. Sien jy, nou werk jy van, miskien nou van 10:00 vanavond tot morgenochtend toe, ras deur werk jy net, van morgenochtend moet jy net op die skeer. Is dit op mis door, moet jy self jy net recht maak? Net, self recht. Nie die vouwmense so. Nee, hy word afgetrek en dan moet jy die langskere, die moet jy uithang. Die langskere moet jy toewer. En as jy te lelik geskere is, dan moet jy hom uitsnij. Ja. Die tjou net moet jy uitsnij in sy mate. En dan moet jy die lak moet jy daar inwerk en die. Dan moet jy die masse moet jy afdrek. Die mas. Wat kan ek doen nou? Hoe kom ek gebeur het met my? Ek kan dat. Ja. Hier kan ek heel weet het. Om die kaart te toffen. Maar wie sê, wie kan ek nie gehoor dit? Wat kan ek nie gehoor dit? Ja. Welkom terug bij die Visserman Getuienis. Ik zal sê, terug. Want ons het nou weer voortijds beginne werk en onderhoudige doen. Maar welkom alle kijkers. Welkom Pastoor Josephs. Ons is vandag hier saam met Pastoor Josephs by die Christen Gemeente Kerk hier in Lengwel. Ek het in my hart gevoel, ek wil saam met hom praat. En soos julle gesien het op Facebook die lys, al 12, 13 interviews wat ek al reeds gedoen het, saam met van die mense in die gemeenskap, as Pastoor Josephs nog nie getiek gewees het. So Pastoor Josephs sal vandag getiek word. En ja, soos gewoonlik sê, ons het weer eens aangeslaag. Ja. Al het ek net die story kom ontvang, al slaat die camera vandag af. Ja. Ek het die story gekry, ja. En ek sal kan getuig. Ja. Dat Pastoor Josephs sy story saam met ons gedeel het oor sy vissersloopbaan. En later waar hy ook voortijds in die ministry ingegaan het. So ja, welkom. Baie dankie. Pastoor Josephs. Baie dankie. Maar, soos ek gewoonlik sê, ek sal sommer net dieselfde aangaan. Ja. Maar waar is Pastoor Josephs gebore en ja. Ons staan in Lengwel? Ja. Ja, ek is, baie dankie vir die geleentheid. Nee, ek is seker vandag bevoorreg om saam met jou onderhoud te voer. Ek dink ek is bevoorreg om te kan sê. Ja. Ja, ek is gebore in Springbok. 1950 is ek in Springbok gebore. Ek het groot geword vanaf ouderdom van 5 jaar oud. Het ons in Doornbaai het ek groot geword. Yes. Ja. En ons bestaan nie met my pa getrek. Hy was ook een visserman. Hy het toegetrek Ilasbaai toe. En daar het ek het ons een tyd lang geblei. En op een ouderdom van 12 jaar oud, was moeilike tye, baie moeilike tye. Hy was alleen broodwinner ook op die stadium. Ah, oké. Okay. En toe die ou my see toegevat, op een 12-jarige ouderdom, en daar het hy vissersloopbaan beginne. Ja. Misschien stop, pastoor, ek moet nou daar aankom. Ek sal soms maar net vir pastoor adres as pastor. Ja, pastoor. Ja. So, dit is nou in Elandsbaai. In Elandsbaai, dit is nou. Ons is nou in Elandsbaai, 12 jaar oud. Ja, 12 jaar oud, ja. Ek dink dit is een record, wat ons ja. Op die visserman getuienis het. Ja, en 12 jaar oud. En ek kon ook hier die stadium veel school gehad het, nie op my stadium. Want hy was een baie sieklike persoon. Dis ook om hy vir my saamgevat op my stadium sê toe. So dat die fondse wat geïn word, alles huis toe kan kom. Wow. En ons is 7 kinders. Wow. In my stadium. Ek was die oudste. En nou kan jy maar myself dink, ek was 12 jaar oud en die ander 6 was onderkind. My sister wat onderwees gee, nou tans gee, sy was een baba. In ander woorde, my pa het gesterwe, toe is ek 15 jaar oud. Ja. Toe is my pa gesterwe. En toe moest ek nou aangaan om te werk. Ja. So my babiekie sister, my tweede sister na haar, het die hulle pa geken nie. Yes, yes. Ja, en so het my vissersloopbaan begin en toe moest ek op een stadium
toe hy nou sterwe, toe gaan ons terug, toe gaan ek terug, Oranbaai toe, toe is ek 15 jaar oud, en daar het ek op een skeet gewerk, wat hulle noem Maritz. Maritz, ja. Oranbaai, ja. Op Maritz, en my skipperse naam was Willem. Okay. Willem, ja, was my skipperse naam. En ek het by hom gewerk, en toe gee ek om nou my story van my ma en my sisters wat tans in Elasbaai is. Ja, was dit. En op die stadium, as jy nie by die fabriek werk en jou man is dood, dan moet jou huis ook automatisch leegmaak. Ja. Ja. En toe het ek om my story gegee, en toe het hy een plan gemaakt, en meneer Baker was die bestuurder, hy Engelsman en meneer Baker. Meneer Baker. En hy is toe verstandig dat hy vir my lorry gee, om die trek te kom haal in Elasbaai, en ook vir ons huis gegeen. Wow. Een twee vertrek huis, met dieselfde, 7 mense, 7 kinders, en een moeder, dus is 8 in een twee vertrek. Was moeilike tye, soos ek sê, en daar het ek nou my vissersloop aan begin, Oranbaai, tot ek een ouderdom van 21, ouderdom van 21, toe gaan ek af Loederus toe, en daar Loederus het ek vir die hele 2 jaar gewerk, ja. vanaf 1960, en ek begin in Loederus, tot 1970 toe. En toe het ons teruggekom, en 1970 het my ouders opgekom, my ma's toe op een stadion weer getrouwd, ja. Met meneer Klaassen. Nee, Klaassen. Ja, Jeffrey Klaassen, ja. Okay. Hy is sê met hom getrouwd, en toe trek hulle op hierna toe. Dus ek in Loederus nog gewaai staan, en toe ek in Doornbaai kom, toe is hulle weg, en toe kom ek op hierna toe. Dit is nou Sint-Helena-Baai. Sint-Helena-Baai, dit is reg. Toe is ek nou Lenville, ek was die enigste jongman op my stadion hier in Sint-Helena-Baai in Lenville. Jo. Toe is Lenville nog net so niets gebouw. Ja, ja. Ja, hier het die mense geblei, net in die bondblok het 6 gesinne geblei. Net in die bondblok? Net in die bondblok hieronder, ja. Het 5 gesinne geblei. En hier het ek nou my 21ste verjaarsdag het ek hier gekoffieer. Wauw. Ja, en toe het ek weer my loopbaan begin op die see, ek het toe hier een werk gekry op, saam met my stiefpa, in Westpoint het ek getrol. Oké, okay. Westpoint. Westpoint. Wat nou bekend staan as Saldana Pultzits. Dis recht, ja. Yes. Ja. Ek het toe daar beginne, in 1971 het ek daar beginne, en ja, en op die stadion was ek een jongman, ek het rugby gespeel, baie goeie rugby speler, as ek nou mag so sê. Ja nee, ons is alleen, ons wil lekker praat, ja, ons wil gesê. Ja, en toe as ek het rugby gespeel, toe het ek vir, wat is die Spanse naam beweeg? Is dit Jan Aydies? Nee, Jan Aydies. Was dit voor die tijd? Ja, is voor die tijd, Lengbel, om George was ons een coach. Oh, was in George die coach? Ja, George was die coach, ja. En George en Polly, wat nou hier aan die kant bleef. En Polly, wat die aan die kant bleef, in Westfield nu gebleef. Hulle was ons een coach. En George Williams. Oh, George Williams, dis recht, ja. Ek en Derek en Koele van Attie Fransman. En Diamond, Attie Fransman, ja. Ons het saam gesproken. En Derek? Derek, ja. Smit, wat nou oorlede is, ja. Oorom Derek? Ja, hy was ons het saam gespeeld. En Saf. Ons ja. Mannen het saam gespeeld. En ja, en so het ons hier rugby gespeeld en op die see gewerk en ek is toen na 2 jaar, 1972, 1972, 73, 74, toe trek in die hemelik. Net die heilige vrou wat ek nou het. Ja, bestem. Ja, en uit die hemelik het is daar 2 dochters en 1 seun gebore. Waarvan die 1 seun verboor is, en die 2 dochters lewe nog. En so het ek my school, my visserman lewe voortgesit, ek is by Sint Oranje, het ek 2 jaar ook gewerk, en toe is daar vanaf terug, Saldanha by toe, ek het daar by Saldanha Kening getrouw,
Okay. Een kavalier, daar had ik getrokken. Oh, daar was een kavalier? Daar was een kavalier, ja. En tussen daar af, na 2 jaar, toen gaat ik weer Southern Seas, toen ik daar Southern Seas, heb ik daar getrokken, toen ik mijn rugbesering opgedoen heb. 1994 het ek een geweldige rugbesering opgedoen. Ja, dat is nou besier. Ja. So pastoor het nou uit Horingbaai gekom, net so 'n brief summary. Mm. Julle wat nou eens ingeskakel is, ons is nog nie live nie, maar daar is mense wat net skiephoek. Ja, dat skiep so maar op YouTube. Maar uit Elensbaai, terug Doringbaai toe, gewerk daar, 21 jaar oud geword, in St. Helena Baai, gewerk by West Point, in die huwelik getree, met sy huidige vrou tans, en toe, ook vir St. Oranje gewerk, St. Oranje, wat ook Sea Pride is, Pioneer Fishing, dis reg, ja. En dan Santana Baai toe, ook daar gewerk, op Cavalier, en Besarend Seas, ja. Het was toe ons toe, die rugbesering opgedoen. Ja. Oké, nou, maar as ons nou by die dag in kan gaan, was ons nou, ons lekker nou, een lekker summary gegeen. En ek geloof vir baie mense daar buiten kan, en soos ek die boodskappe gekry het, en steeds kry, is baie rik. Die ouderdomsgroep wat gewoonlik kyk is, ek meen, ons het vissermanne vandag in Lengwil, van St. Helena Baai, in hele Suid-Afrika, wat 19 jaar oud is, dat trolleymanne. Ja. En, maar die ouderdomsgroep wat meer kyk, denk ek, is hier van jou laat 20s af, ja. Tot met jou 90s. Ja. En dis is die jong manne wat so baie graag die Visserman Getuienis program kyk. Maar vir diegene wat kyk, as hulle my kry langs die pad, dan sê hulle vir my, Dimitri, die wat jy doen is goud, man. Wat jy eindelijk vir ons gee. Ja, die story van die Visserman. Ja, en wat ek al net by sê is, ja, ek wil eindelijk net nie as die groot manne doen. En dan as ek vir die groot mense dit noem, dan sê hulle nou, dit. Nou net nou toe staan die buitenkant, en ek sê vir sister die buiten, ek gaan nou nie haar naam noem nie. Sy sê vir my, destijds, toe die nou vir haar sê, ek gaan nou hulle pastoor interview vandaan. Sy sê, nee, en sy kyk gewoonlik, sy sal altyd comment, sy sal altyd like, sy sal altyd sê, amen broer, ja, en toe sê ek vir haar, toe sê sy vir my, in die boonblok, hier in Lengwil, was een man gewees, nou die man het gesê, a grys haar, as a wys haar. As a wys haar, ja. Toe sê ek vir haar, ek gaan het noem in die interview, ja, a grys haar, as a wys haar. A grys haar, as a wys haar, ja. So, dis kom ek sê, is goud, al het ons hier gestop is toe, dit is goud. Ja, die visserse lewe, was hier een goeie lewe vir die visserman, het was een moeilike tyd, zwaar tyd vir ons. Yeah. Die geld was min, ons het gekry, hy het 35 rand een ton. 35 rand een ton? 35 rand. Dit was moeilike tye, dit was zwaar tye. Daar was op een stadium, as jou blok ingee, dan moet jy jou handen gebruik. Dan moet jy jou handen gebruik om die net boot te kry. Zwaar tye, en dit is hoe kom, baie van die vissermanne waarvan ek een is, wat sit vandag met rugprobleme. Ja. Want die werk wat jy gedoen het, was zwaar handenwerk. En ons het ook zwaar gewerk onder sommige skippers. Die skippers het nie omgegeen, hulle het gevloek. En op die stadium mag jy niks gesê het. Want as jy jou mond oopmaak, jy kan ook nie, by nergens kan jy kom klaar het. Want die skipper was jou baas. Alhoewel het jy onder een fabriek gewerk, was die skipper jou baas. Ja. Want die klagtes wat jy het, kan jy nergens vat, dan die skipper is jou baas. Hy kan jou afsit enige tyd. Yes. Ja, hy kan jou enige tyd afsit, as hy wil, en as jy nie wil maak soos hulle sê, dan sê die man van jou sak en gang, en sit. Maar dit was moeilike tye vir ons vissermanne in die tyd.
In vandag se lewe is dit heeltemal anders. Ja, heeltemal anders. So ek het by Westpoint gewerk, by Koenraad beton gewerk, daar begin. Samedom, ek het later by stadium na anders beton, ek het anders beton. Ja. Ja, as ek nou ek het daar gehoor van hulle. Ja, ja. Anders beton. Ek het daar gewerk. Ek in oorloop slams hier aan die kant. Ek het gehoor van hoe slams ook. Om Piet besoek was die drywer en hele paar ons, paar Nietie, ja, onder in Hoofdveld, allemaal die manne, en dan Inte, daar, so, dan in my groot manne, wow. Het ons saam gewerk, so, saam met hulle gewerk. Maar ek moet sê, dit was moeilike tye, geld was min, maar die genade van die Here het ons deurgekom. Amen. Ja, ons het deurgekom, en hy het ons kon ons families gevoed het. Yes. Die geld was nou wel min, maar die goed was goedkoop geweest. Die goed was weer goedkoop. Ja. As yes. Die bietjie geld het voldoen aan jou uitgawes en ook die feit dat jou kinders gaan groot maak. Yes, yes. En so. Ja, dit is my story. Ek het op 'n stadium net so vinnig het ek vir 'n paar maande onder in Babelsbaai het ek 'n draai gemaak. So vinnig ek en Nicky Peterson die ander kant. Ja, ja. Ek ken hem. Ons het saam daar alles by het tentplank gewerk en het ons teruggekom en op die stand moet ek terugkom. Ja, op die stand moet ek terugkom toe is nie toe wat ek afgaan South and East. Ja. Daar so mee. So daar het ek klaargemaak met my vissers loopbaan op die see self en daar was een stadium wat ons in 1998 toen ons aanzoek gedoen vir die kreefkwarters. Aanzoek vir die kreefkwarters, ja. 1998. Dus ek 7 jaar oud was door. Dus ek 7 jaar oud. Ja. Ja, dus het aanzoek gedoen vir kreefkwarters. En toe het ons een kreefkwarter gekry, waarvan ons 65 visselmanne was. In die kwarter van 10 ton. Ja. Ja, en toe het ons een boot gekoop op die stadium. En ek was toe die voorzitter op die stadium vir 3 jaar. Ja. Ja. Ek was ook die een wat die aanzoeken gedoen het vir die manne. So. Dus ek het daar gekry. En 3 jaar daar later, toe kies hulle een nieuwe voorzitter en ja, so het ons aangegaan en dat die quotas nou nog in die gang en die man is nou eindelijk die manne die ja. Man het uitgekoop, ek het een van hulle wat uitgekoop het en so en ja, toe het ek op een stadium op die municipaliteit gewerkt. Oké, okay. Ja, dat is nou na van die CFS. Ja, na van die CFS. Na mijn rugbesering. Na die rugbesering in 1994. Ja. Maar voor ons nog daar na die municipaliteitse kant toe gaan, as we gewoon net vir ons een bietjie kan vertel, iets wat gebeur daar op die see, of wat was toe nog gesien het, nee maar, nou is het moeilik man. Mm. Of een moeilike tyd op see, of weet jy of pastoor gemakkelijk voel om vir ons te vertel hoe die pastoor sy rug seer gekry het, of so? Ja, kyk, soos ek gesê in die begin, dit is een swaar werk, visser die tyd is een swaar werk, ek sê, dit is nie die hoekom ek my rug seer gemaakt, want jy kan nie skroom om sê lui weg te steek, so. Want die man verwag jou hele samenwerking en die man soek jou bijdra, want as daar een vond kom op die boot, en of hy net hak of hy skeer, dan verloor jy mis natuurlijk dat jylle vis in die net is uit mekaar, en dan moet jylle kom net werk. Sien jy, nou werk jy van, miskien nou van 10 o'clock vanavond tot morgenochtend toe, ras deur werk jylle net, en morgenochtend moet jylle moet jylle self jy net recht maak? Net, self recht. Nie die vouwmense so. Nee, hy word afgetrek en dan moet jy die langstiere, die moet jy uithang. Die langstiere moet jy toewerk.
En as jy te lelik gestuur is, dan moet jy hom uitsny. Ja. Hy het jou net met jy uitsny en sy maakte, en dan moet jy die stijl, die lak moet jy daar inwerk en die. Dan moet jy die mas, die masse moet jy afdeel. Die mas, jy moet weer by die nette. As jy moet die mas afdeel, en die hoek, en hy kan nie met die draai kom, hy vierkantig moet jy uitgesny. Nou ons het daar so baie geleer, op die stadium moes jy geleer om net te kan werk. Wow. Op die stadium moet jy geleer het om te kan splice, en jy moet geleer het om te kan boet, en as die nie die goed kan doen, jy dan kan jy nie sy nie. Wow, nou dis die heel eerste wat pastoor nou dit noem. Ek het nou al gepraat saam met hom, nou ek sê altyd, ek het nou net vir iemand gesê, elke keer wanneer ek sal iemand praat, daar kom maar iets niets. En nou sê pastoor vir ons, jy het gewerk, jy moes die net self regemaak as jy net geskeer het. Dis hoekom sy rugsierik het, want hy tyd was daar nie die blokken. Nee. Jy moet met die hand. Jy moet die hand werk. En dan het die bakkie man gehad. Die bakkie man, ja. Die, nou, om Hannes. Het daar video, was daar video van om Hannes, om Hannes die hadder net. Nee, maar nou, ek dink die kijkers het die gedeelte gesien. Ek dink dit is in die video nie. Maar om Hannes, kyk jy meer. Of ek weet nie van wat die tyd dan wie. Maar my Hannes haal net een stuk net en dan maak hy net so. En dan, ja. As hy hier saamkom, dan kom hy masse mooi by mekaar. Kom hy mooi. En hy kom hy weer af. Ja. So ek het een bykie gepraat saam met sy kinders. Ja. En sy kinders het my gesê, nie is toch wel. Vooral die kinders een vrou, omspekse vrou. Sê, ja. Nie is toch wel. Is nou al een tyd lang. Kom Hannes maak net so. Ja. En dis dit. Ja. Maar, pas ooit gesê. Die ander ding. As dit is jou net is, een voorbeeld, ja. Net, en soos ek het noem, en dan, en jou net, en jou stuk lap is te groot, jou lap is te groot, dan moet jou steel, net, ons noem het steel, dan moet jy die maste steel, op die einde van die dag, dat hy lap met jy ingesit, net mooi invit, en die stuk wat jy uitgesny. Wow. In ander woord is daar slim, maar daar is 150 mas op die net. Nee? En jy het misschien 160 gesny, yeah. Masstuk, dan stiel jy die 10 mas, wow. Stiel jy in, so dat jy kan, wow. Al oor een mas, van jy misschien een mas van die lab, werk jou in, yeah. En dan pas jy net mooi lab. Ok, ja, so het ons geleer op die seewerk, maar ek het geniet my vissersmanjare, want ek het een liefde gehad vir die see, yeah. Omdat ek op een vroege ouderdom op die see begin het. Yes. Ek het die ander werk geken, ek het net vissersmanjare, daar het een inspecteur, wat is sy naam, hy is nou oorlede, ek vergeet nie net sy naam, hy het vir ons genoem die Bonafide Visserman. Die Bonafide Visserman lewe net van die see. Die Bonafide? Ja, hy lewe net van die see. So ek het dit geniet op die stadium my vissersman lewe, maar daar was een verlange na my rugbesering. En ek elke ochend op die strand gaan staan. Wow. Ja, elke ochend strand op staan. En dan kyk ek die see en dan kyk ek die boote wat inkom. Ek het ook geweet wanneer daar wind aankom. Ek het ook geweet. Moet pas nou dit geweet. Ja, wanneer daar wind aankom, ja. Dan kyk ek na die seedeker, die swart seedeker. Ons het ook geweet wanneer daar vlakbank is in die water. En het is die seedeker wat ons dan wys. Wow. Ja, die seedeker, as hy sy vlerke so klap, en hy klap sy vlerke so, en hy klap sy vlerke, dan weet as hy sê die beste wind. Wow. Hy sê die ooste nie, is hy sê die beste wind. Sê die beste wind wat opkom. En as die deker daar op die bank, sê die my deker sak daar, en hy kom op, dan weet as hy sy bank daar. Yeah. Ja, as hy klop. Oor daar, ja, Erens is daar. Ja, is een klop daar, sê. Wauw. Ja. Ons het ook ons merke, as ons miskien
'n noordblinder is en ons wil rotte soos dat vrou, dan moet ons ons 'n werker kry van die wal af. OK. Miskien 'n berg of 'n boom of iets. Yes. Dat ons daar kyk en dan kyk ons een merk so, suid en oos. En daar is 'n sekere stuk klip wat moet uitsteek. En as hy uitsteek en ons is reg met hy en huis wat daar is, dan wees ons ons op die vissenmerk. Wow! Nee, maar dit is besonders om dit te hoor. Dan weet ons dit te sê. Want jy kan nie net die wortels soos van as jy nie die merke ken nie. Dat jy moet specifiek die wortelsvis. Ja, die wortelsvis, ja. Is hy by die selfde plek of? Die wortelsvis is op banke, op river, betuig tussen die bamboes. Ja. Ja, nou die wat op die river is in die buitenkant, moet jy jou merke van die wal afkry om op die merk te kom. Ja. Waar die wortelsvis is. Hoe kan nie maar dit? Ja. Ons nog nie weet waar vir ons vandag. Ja, nee, dit was mooi tyd. Goudvlokkies. Ja. Maar ek is bly pastoor sê, pastoor het pastoor se vissingslewe geniet, want as ek dink, dit is waar pastoor se pa vir pastoor uitgeneem het op die see. Dis reg, ja. En vir daai wil 2-3 jaar wysgemaak het. Wysgemaak. En gesê, amper so, my kind, jy is die oudste. Daar gaan nou dinge moet so daar, gaan nou dinge so. So, en die tyd het jy afgestuur en jy het die kant toe gekom en steeds het pastoor aangegaan met die vis en later in die huwelik getree. Maar, as ons daar kom na waar ons nou is, is pastoor a pastoor. Ja. En dit is waar ons nou wil weet. Okay, nou, hoe is het toe dat pastoor nou? Ja. Ek het een dag was ek in Doring by nadat ek getroud was. Getroud, is een hele paar jaar daarna. Toe het ek een droom gehad. My vrou was toe in 1982, toen sy haar tot inkeer gekom. 1982? Ja, sy het 1982 tot inkeer gekom. Sy het van bekeer ja. In 1982. Sy het die Here aangeneem in 1982. Sy het Jesus ontmoet, praise the Lord, in 1982. Ja. En toe ek een dag toe gaan ons hier af, dit was inner op my kersies. Ek het baie vriende gehad, baie van my vriende is nou al oorlede, maar toe gaan ons na my vriend sy huis toe en daar het ons geoornag en in die nacht toe kry ek een droom. Ja, ek het een droom gekry. Ek was diep in die wereld. Ek het een droom gekry dat ek staan oor die onderdeur. Ja. Die huis waar ek in gebly het. Ek onderdeur staan en kyk, toe kyk ek nou van die kant af in die weste. Yes. Ek kyk my hier so toe. Kyk ek so in die weste. En toe ek opkyk, toe sien ek die maan. Ja. Die maan. En in die maan was haar hand. Wow. Ja, was haar hand in die maan. En in die hand is een merk. Is amper soos een snijmerk. Yes. Maar die hand is vol, maar die hand is vol in die maan. En ek skrik toe wakker. En ek maak toe my vrou wakker. En ek sê vir haar, jong, ek het nou wat droom gehad. En ek gee haar die droom. Sy sê vir my, sy kyk nie so, sy sê vir my, John, die hand betekent volgens die skrif. Ja. My hand is te kort om jou te red. En dit het my geblei. Wow. Dit het my geblei. Wat die jaar is dit, Christel? Die was in 1985, want ek het 1985 tot bekeer gekom. Yes, yes. Hy was tussen 1984, 83, tussen 1984. Ja, was dit. Tussen hy 2 jaar en so. En op 1985, sal het nooit vergeet, he.
die 23ste Mei, July, ja, toe het ek kragdadig tot die Here bekeer. En van 1983 af het ek die Here gedien. Ek is toe later opgeneem as 'n diakend in die Christen gemeentes. In die Christen. Ja, in Paternoster. Daai jare toe gaan ons nog wat reis nog so uit en in. Want ek was die taxi driver. Ek het die vir Sister Mabel, jy ken soos, ja, Sister Mabel, oor Sister Baba. Sister Baba was my. Ek is Sister Baba was so. Ja. En wat is die vrou se naam? Sy is ook nou oorlede. Sister Helen. Sister Helen, ja. Ja, hulle was die vroue. Was die 7 vroue wat gered is in Lenmoe. In die Christen. In die Christen gemeente. En daar was die 7 vroue wat die diens, die bediening gedra het en gelei het. Wauw. Waarvan my vrou die leier was van die 7 vroue. Yes, ek het so verneem by, ja, by Sister Baba se begrafenis. Dis reg. Ja, ek die hele history gekry. Story gekry, ja. Sy was die leier daar in om die volk te leef vir hy 3 jaar, toe ek in die wereld aan die 35 kom te verkeer, en 5 jaar later, toe word ek te jakend, en 10 jaar later, toe word ek ouderling, in die bediening, en in 2002, toe is ek voltijds in die bediening, word ek gordijn as die pastoor van die bediening. In Lengbo? Binnen in Sint-Helena. In Sint-Helena by. Ja. En op die stadium, het ons nog toe die ondergebleid, as die ondergebleid, en die Heer het my wonderlik geseën in my stadium, want ek het een liefde gehad vir die Heer. Wauw. Een wonderlike liefde gehad. En toe die Heer het my red, op 1985, ek sprong nou goed terug, die dag ek toe bekeer, die sondag, ja, dis, die maandag, die dinsdag, toe my vriende hoor ek is bekeer, toe vraag hulle my nou, wat het jy nou gemaakt, sê hulle vir my, ja, toe sê ek, maar die Heere het my geroep, amen, en toe los ek, toe sê ek vir ek is klaar met die rugby, ek is klaar met die rugby, ek is nou een geestelike span, amen, en die Heere het my gehou, wow, nee. 2002, is ek een gordijn as die pastoor van die plaaslike gemeente. In Sint-Helena. By ons het begin in Wendy's, eers in my huis, toe in Wendy's, en toe in die karaats, ja, en ons was in die saal, in die saal, ons was op die school, die Heere kerk gemaakt, ons was daar by Rappieveld. Ja. Ja. En net op een dag, toe sê vir die Heere, nou ons is nou genoeg getrek. Ja. Ek sê die Heere, ons het nou genoeg getrek. En toe kyk ek terug, en ek so dus, hoe dat Israel die in die woestyn getrek. Ja, so teen einde van die dag het hulle toch die beloofde land ingegaan. Hulle het ook baie mense in die woestyn agtergebly, het gesterf het in die woestyn. Ja. En soos ons getrek het, het ons ook baie gemeentelede afgeslaan in die dood. Wauw. Toe sê ek vir die Heere, maar voor ek een dag my oe toemaak, wil ek sien dat die volk gehuisves is. En die Heer het my op een stadium geseën, toe sê ek vir my vrou, ons gaan kerk bou. Ons het hierdie stuk grond gekry vir het baie goedkoop gekry. Ja. 30.000 rand betaal. Maar die Heer het my geseën, toe ek een tent gekoop. Oeh, ek wil nou die tent. Ja, en dan jy? Yes. Ja, dus ek het tent gekoop en ek in Oorlum Jordaan om bout, soos hulle sê. Wow, bout. Ja, ons twee die tent globaal in Saldanabaai. En toe kon soos die tent hier op die stuk grond. Yes. En die tent het gestaan
vir 3.5 jaar. Ja, het gestaan hier. Ja, het die tent gestaan. Nou, jy ken mos die Weskusse wind, die suidewind. En, maar die tent was so geseën, nê, dat hy vir die 3.5 jaar nie een skeer gekryd het. Nou dat was toe noem. Ek het groot geword, ek winkel, sê my oma, bied ek nie daar winkel toe. Dan loop ek hier op, en daar weinig geld ook hier. Ja. Dat is nou nie so weinig partiere hier. Weinig, ja. En dat is nou nie hoofstraat wat ons nou tans is, Christen gemeente, Sint Helena by Lengel, aan die Weskus. Ek het groot geword, hier staan een tent hier op hier gewoon. Een blauw en wit tent. Blauw en wit tent, ja. Het hier gestaan. Hier gestaan. Ja. En terwijl was toen op pad, en weet ek waar naartoe, waar jy op pad is, toe sê die Heer het ons so geseen, dat die tent, toe weet ek, dat, toe dink ek automatisch, dat daar was baie tente, pastoor. Baie tente. Maar die tent het geskeer. Hy tent het sy penne, binnenkant, terwijl hy diens was, was hy, ja, hy sy diens kon nie aangaan nie, maar die tent is, ja, maar, toe weet ek, was toe gaan nou iets noem in die richting, ja, wat hy vir die Here gesê, ja, genoeg het ons nou getrek, ons was saal toe, ons was huis toe, ons was my nie toe, ons was karaats toe, ja, en die Here seën ons, die Here seën ons, met die grond, ja, en, en die tent staan daar vir 3.5 jaar. Wow, wow. En jy weet ook, meneer Bokser, ne, by wie ons tent, door wie ons die tent gekom, by iemand anders, hy het eendag gekom, toe sê vir my, Pastor Joseph, sê vir my, wat doen jy so besonders, dat die tent so staan, wat as ek hier verby reed, dan moet ek na my tent toe gaan, ek moet hom gaan oppak, want hy opgeskeer. Maar hy sê, as hy hier voorbij gaan, dan staan die tent net so opgeblaas. Toe vraag hy my nie, maar wat is die geheim? Toe sê ek die geheim, is so laag op die knie. En die bietjie praat met Jesus, maak alles. Ek het vir die Heere gesê, Heere, dit is ons enigste, is die enigste aanbiddingsplek, ons het die geld nie, sê vir die Heere, hou toch net hierdie tent. Wow. Hou net hierdie tent, dat ons net kan aangaan. Ja, pastoor. En so het die Heere die tent gehou. Daar was een dag wat ons een geweldige noordwestenwind gehad het. En die noordwestenwind was so kwaai, dat die huise se dakke afgewaaid hier, hierboe. Ja. En hy het ook die hawe, die hawe, die hawe se deure, ne? Ja. Waar die mense snoepvlek. Yes, yes. Die deure was afgewaai. Wow. Die deure was afgewaai. En die nacht toe roep sy wakker. En wat ek by die deur uitkijk, toe bleek hier in West Point, daar, by Brandes. Ok. Ek het op stadium daar gebleek. Voor 3 jaar. Broek kon nie toe daar gebleek. By Brandes. Ja, hy toe daar gebleek, ja. Ons het met een koenie ook gesels. O, yes. Ok. En toe, die nacht, waar die wind so waai, wat ek uitkijk, toe sit asfaal in dit reen, en toe gaan ek op die knie. Toe bid ek die Heere, toe sê die Heere, asjeblief, hou net ons aan binnensplek. Wow. En 5:00 die ochend, toe bel meneer Papier, wat hier langs aan ons blij is, yes. Ja. Toe bel hy vir my. Toe sê vir my, ek het nou my toekomse aan. Jy moet nou kom, sê vir my. Hy sê, Wilfred, jy moet nou kom, want jou tent is onder water. Toe die water van hoe afgehaakt het, was die tent aan die ander kant uit. Die stoele, die preekstoel, die muziek, alles is daar. Ja. En toe ons gekom. En gekom kyk, toe sê ek, maar ons kan nou niks maak, ons moet nou wacht tot alles stop, en die reen op ophou. En die reen ophou, het ons alles uitgedraag, en die gemeentes geroep,
Suster Baba was een van hulle wat hier binne is, gekom, stoele uitgedra, die matte uitgehaal en matte opgehang. Nou, meneer Papier was een vriend, ons het saam rugby gespeel, maar hy was een rechte vriend. Om alle, hy het gekyk na hierdie tent, as daar fout is, dan bel hy vir my. Nou, dat is die eerste wat ek nou dit hoor. Is dit? Ja. Nou, hierdie kerk, en toe ons nou moet beginne bou, toe sê ek vir ons gaan opbou, en ons sal afhankelijk die kerk soen toe gebouw het, meer aan die kant en aan die kant toe. Ja. En toe sê hy nou vir my, meneer Papier, alles sê toe vir my, maar as ek nou die tent of die kerk nou 5 meter nader bouw, na sy ingang toe, ja, dan kan hy nie ingang. Yes. Sê hy toe vir my. En omdat hy met bierman is en ons ken goed mekaar, ja, het ons municipaliteit toegegaan, oor inkomst daar met hulle, dat ons hierdie keer 10 meter die kant toe bring, sodat hy kan met ingaan. Ja. Wow. Ons is ons gemeenskap. Yes. Verstaan jy? En dit is hoekom die kerk is verstaan. Die dag toe hy sterwe, toes die dag toe hy sterf, ja, toe is die kerk nog nie eens verste bankhoogte nie. Gebouw nie? Die gebouw, ja. Die gebouw was nog nie verste bankhoogte nie, want die mense het allemaal hier gestaan. Ja. Op hierdie blad. Ja. Oké, okay, ja, die... Ja, die rouwdienst. Die rouwdienst. Ja, allemaal hier gestaan en die huisdienst, allemaal het op hierdie blad gestaan. Die kerk is gebouw op donaties en ook die gemeentes wat het kan bekostig het, het ook hulle bijdrage gelewer. Ja, tot die voltooiing van die kerk is. Meneer Louvien het vir ons een verskriklike groot donasie gegee. Die fondasie het hy heeltemal vir ons gegee. Wow. Die fondasie het hy heeltemal gegee, die vulling van die fondasie het hy heeltemal vir ons gegee. Meneer Bernie Paulsen op Jaloersbaai het vir ons 18 stikke blokke gegee. Dis baie stikke blokke. Ja, 18 stikke blokke die vir ons gegee. Meneer Vos Smit, goeie vriend van Smit Steenwerk, Gerebus. Ja. Nou 1971 toe hier kom, toe rij ek sy lorry op die plaas. Wow. Ek het sê vrucht het ek gerei perl toe, stasie toe. Dis hoekom, hoe dat ons mekaar gekend het op die tijd. Ja, was ja. So, oké, nou hy het vir my een geweldige groot donatie gegeen. Hy het vir my 300 blokke gegeen en plus 20.000 rand gegeen die man vir my. Wow. Het man vir my gegeen. Die Heer het rechtig waar en mense sate gewerk, omdat ons vir die Heere gevraag, ek het vir die Heere gesê, ek wil vir u huis bou, dat u daarin kan voer. Nou, David het op een stadion vir die Heere gesê, maar Heere, ek wil vir u huis bou, waar u kan inwoon, en die Heere het vir David gesê, ek het van my begin af, het ek nog nooit in een huis geblei, wat met mense handen gemaakt. Die Heere wat David gesê, en by the way, David, jy gaan nie die huis bou nie, want Johannes vol bloed, yeah, jy gaan nie vir my huis bou nie, maar jou seun sal vir my die huis bou. Wow. Ja? En ek het vir jy gevra om vir jy huis te bou, terwille van die volk. En ek het gesê, die dag wat ek my oor toemaak, wil ek sien dat die volk gevestig is. En die Heere het my gebede op my begeertes en die Heere vervul. En ja, en die kerk is voltooi en hy is in 2011, die 16 oktober, is hy die kerk ingewy. 16 oktober? Ja. Is het vandag die 16e? Of? Is vandag die 16e? Jo! Is het die divine appointment? Is vandag die 16e op oktober? Ja. So die kerk staan nou? Staan nou
Is dit 9 jaar? 9 jaar, wat hy voltooi is. 9 jaar staan hier, wauw, op ons oor. Ek dink dit is een coincidence, dat ons vandag ja, moet gesels. Ja. Want ek moes laas week gekom het, ja. Toe het ek heel verkeer te staan, ja. En ek het pastoor vir my gewag. Ja. Jammer vir dit pastoor, maar kijk nou, die 16e Oktober, ja. Ek eens vergiet het. Ja, 2020, as ons nie mekaar. Ja, ja. En, alle eer aan die Here vir dit. Prys die Here. Pastoor, en ek weet nie of pastoor nog iets wil sê nie, dan kan ons net die kijkers dankie sê. Ja, ja. Dan, ek wil net my getuienis gee, hoe dat die Here vir my op een stadium kom genees. 2012, is ek gediagnoseer met prostaatkanker. Ja. Prostaatkanker. En ek het hom vir 6 maanden gehad, en ons het ook weer eens gebid vir die Here, dat die Here my moet gezond maak, en ek het een belofte afgeleid, en vir die Here gesê, as U my gezond maak, dan sal ek U dien, ek sal alles gee, ek sal ook, oral waar ek gaan, gaan ek getuig van die wonder wat U gemerk het. Wow. En dit was 2012, februari maand, en 6 maanden later, in ander woorde, as ons van februari maand, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober 2012, het ek een openbaring gekry. Een openbaring dat ek lê in die waakeenheid, ek lê daar, en hulle vat my op na die operasiesaal. Ek is nou openbaring wat ek sien. Ja, en in die openbaring sien ek een klomp mense, allemaal een spierwit, maar ek kan nie gezichte sien nie. En hulle voer een operatie uit. Ja, doen een operatie. En die nacht is skud ek wakker. Ek kon nie gepeet nie, ek kon nie gesit het nie. En die nacht skrik ek wakker, en met ek wakker skrik, toe voel ek, ek kan pie, voel ek, ek kan pie, ek kan door toe gaan, alle pijne is weg. Halleluja. Ja. Die Heere het my krachtdadig genees op my belofte. En ek moest toe weer ingaan met die kliniek toe, dat hulle kan kyk, dat ek daar kom te vrel mee wat het gebeur. Die sekker, maar die Heere het my gezond gemaakt. En tot op vandag toe, tot op vandag toe, 2012, toe is ek ook net verkies as die voorzitter van die Weskus distrik, so voorzitter van die hele Weskus distrik, Christengemeente. Christian Assembly. Christian Assembly. So is hy gekies. Wow. Baie dankie dat die pastoor ook saam met my dit deel vandag, want as een jong man wat ook by die Heere is en skuil, en wat nou nog, ek is maar 29 jaar oud pastoor, wat nog moet, en het nodig. En pastoor sê, pastoor het een belofte gemaakt, dat hy gaan, as die Heere vir hom genees, gaan hy vir die rest van sy leven, getuig, toe is hy al reeds met die Heer, maar net die, is toch die nieuwe olie, die weer getuig, en beloof aan hom, dat in die Heer sy gebed beantwoord, die het hom teruggegee, genees aan sy eggenoot, en ons gee die Heere alle eer vir dit, pastoor. So ek het dit nou aangehoor, en die talle mense wat het kyk, pastoor, het dit nou aangehoor. Ek is dankbaar vir die onderhoud, het vir my ook gekom, wat voel vandag, is dankie dat jy opgekom het. Ja, ek wil net vir die kijkers sê, baie dankie wat jylle wat geluister het, en ek hoop ook dat die Heere ook wonders in jylle lewe sal doen. Die Heere is goed, en die tyd waarin ons nou lewe, is het nodig om die Heere na sy kant te hee. Amen. In hierdie coronatijd, moet ons moeite, ons moet geloof hee, en die Heere sal vir ons eet. Baie dankie, die Heere sê. Amen.
Amen. So ja, baie baie dankie dat julle gekyk het. Ek wil ook net daar byvoeg, pastoor. Ons sit tans nou in die Christen Gemeente Kerk. Die kerk is nou klaar gebou. Die kerk is gevestig. Ons het nou gehoor in 2011, die 16de Oktober, wat ook vandag die 16de Oktober 2020 is. Is die kerk is klaar gebou. Hy gee die Here alle eer vir dit en die donasies wat ingekom het. Ek kan hoor dit is nederigheid op 'n ander vlak. Yes, want ons kan nou besluit het, hy het die eentjie genoem. Hy het niks genoem wat hy en sy vrou gedoen het. Hy het genoem die donasies, die gemeente en die wat gehet het. Het dit gegee. En baie dankie vir ons. Ek leer weer iets van vandag met pastoor. Daai humbleness, die nederigheid in die evangelie. Dit beteken baie. Ek kan dink as ek net ietsie vlugtig kan deel in die Bybel. Dis die heel eerste skrif wat vir my jare terug vir die eerste keer laat huil het. Toe ek net begin lees en ek lees van die tollenaar en die fariseer. Jesus reg. Waar die tollenaar voor die Here kom en die fariseer om 'n gebed te offer, om voor hom te aanbid. En die fariseer sê: Here, ek dank U dat ek hier soos hy is. Hy is ja. Ek gee my tiendes. Ek is soveel keer in die kerk, ja. Ek is so en daai, maar die gebed van die tollenaar was: Here, ek het U nodig. Ja, wees my genadig. Wees my genadig. Genadig. En die Bybel sê dit was die tollenaar se gebed wat baat gevind het. En die farisee en ek hele dag daar was toe. Ek kan nou kom hier verby geloop en ek kom na die winkel toe net om iemand te bemoedig. En daai dag gebeur daar ek sien iets by die winkel. Maar ek wil nie nou lank daar ingaan nie, maar dit is die tipe nederigheid wat ek weer vandag hier sien. So baie baie dankie vir dit pastoor. Die kerk staan. Christen gemeente is assembled. Reg rondom die wêreld, Christen assemblies, Christen gemeente en baie dankie ek kon een aand ek is by Mental of God Ministry saam met pastoor Griffiths. Hy is my leier pastoor. Oh, pastoor Griffiths. Ja, Tony Griffiths. Okay. Hy is my leier en ek gaan nou een aand toe sê net vir my leiers daar dat vir broer Rico Abdul. Ek gaan 'n bietjie inskryf by die Christen gemeente op 'n nuwe jaar aan. Ja. Ek wil my nuwe jaar weer 'n bietjie saam met ander mense. Ander mense. En ek kon hier kom inskuif en ek het meer dienste toe gekom hier ook as ons die diens het hier. Ja. Dan en 'n bietjie saam kon en so. En pastoor het mooi gesê dit is mos die gemeente. Ja. So hy het gesê sy neighbor of hy bly nog nie by die kerkie maar sy neighbor was om alle. Ja. Het gesê dit is ons is 'n gemeenskap. Ons is 'n gemeenskap. So, ja. Ek wil dit dan insien om 'n bietjie die kerk soos my vriend dit wil hê. Het gesê hy was 'n ware vriend om al dit vir hom. So ja, Christen gemeente was waar ons op tans is. So baie baie dankie. Ja, ek het gesien niks. Gogo, die Here het ons ook gesê ons gaan nou tans in seker maande as week gaan ons bou met u pastorie hierso. Gaan die pastorie beginne bou. Die Here het ons ook daar geseën. Niemand se hart gewerk en ons gaan wil die plek opbereg. Wow. Dit is wat die Here kan doen. Hy sê mos alles wat julle in my naam vra, dit sal ek vir julle gee. Amen. Met 'n opregte hart moet jy vra. Ja. Nederige hart. Met 'n nederige hart vir julle gee. Freely unto you, I give. Here I praise you. Amen. So, yeah. Bye bye, dankie dat jy moet dit asseblief vergeet om te subscribe. Die Visse Man Getuienis as ons vir 'n maand of meer as 'n maand nie besig om isie so as u net 'n bietjie kan subscribe druk, u wat ook as daar jonger mense is wat kyk. Help asseblief ook net vir u ma en pa, ouma, oupa wat kyk om net subscribe te druk. Dis free of cost, niks kos is dan verbonde nie. En dan ook met die klokkie. Die klokkie beteken dat wanneer ons weer goed oplaai, kan jy ook net 'n boodskap op die foon kry wat sê Pastor Joseph se storie is opgelaai. Leer dat hy se storie is opgelaai en so aan. So baie baie dankie dat julle gekyk het. Pastoor,
Dankie vir die tyd. Here sien en dat jy ja, alle voorspoed vir jou. Dankie pastoor. Ja, maar jou bediening en jou werk wat jy doen vir die gemeenskap. Dit is nodig dat ons dat die stories van die visserman, van die ou visserman opgeneem word. Yes. Vir die jonger geslag wat nog moet kom. Amen. Baie dankie pastoor. Baie. Mooi dag.